Ek is Christopher Havenga van CDH Boerboele. Ons boer hier so naby Petersville in die Noord-Kaap. So half as jy die kaart moet vat, is ons so in die middel van Suid-Afrika en 'n baie lekker area om te boer. So dit is min of meer waar ons geleë is. Boerboel Genootskap en ons as teelers het eintlik 'n baie goeie samewerking met Stamboek, saam met die Genootskap. En het is, mense dink om honde te teel, sommige man het, jy sit een reem by die tee, vandag gaan jy. Het baie meer achter die skerm wat gebeur, jy weet. Ons het regtig een goeie stelsel wat hardloop saam met Stamboek, met ons registraties van ons kleinkies. So as die kleinkie gebore word, word hy, kry een microchip in, hy word geregistreer op die microchip nommer, en hy kry dan een naam, meeste van die ouens gee dan name, en hulle kry name, word dan saam met die microchip op die sertifikaat gesit, en Stamboek reik dan vir ons een geregistreerde sertifikaat uit, wat ons dan aan die koper dan oorhandig, sodra hy die hondjie koop. En vir my as teeler is het baie belangrik om te weet waarmee ek besig is, en wat waartoe ek wil werk. En is belangrik om jou inteel koëffisiënt reg te hou die hele tyd. So, jy sal kan op Logix ingaan, jy kan gaan kyk na die lyne, verskillende lyne, jy kan gaan sien, right, as ek dit en dit in mekaar sit, dan gaan jou inteel koëffisiënt basis dit wees. So is belangrik om die stam om het te kan doen, en ons sit met een redelike wye stamboom, maar ook baie geconcentreerd in mekaar. So het is belangrik om baie mooi die ding reg te kyk. Ek persoonlik hou baie van lynteeling, so dit werk vir my. Ek dink as genomika inkom, net soos by die beeste, dink ek gaan het vir ons natuurlijk ongelooflike groot deure oopmaak, want jy gaan baie beter kan bepaal waartoe jy op pad. Nou, CDA Boerboele is, ons is toegerig om regtig goeie kwaliteit honde te bly teel. Ons lê baie klem op gesondheid, baie klem op vroulike, die vroulike lyne. Ek sê altyd, jy, baie ouens dink, as jy 'n sterk reen op 'n sterk teef sit, gaan jy nou baie goeie honde teel. Dit is absoluut die teenoorgestelde. Jou moederlyn is die belangrikste in jou hele teelaspek. As jy goeie teewe het wat vroulik is, dan sal jy goeie reen steel. Erkenning is altyd 'n motivering vir enige ou. En as jy erkenning kry vir iets wat jy goed doen, of probeer goed doen, dan motiveer dit jou om net nog beter te doen.